een van die verbasendste eienskappe van ons as Christen is 'n verhouding met God, is dat hy ons vertrou om sy sake op aarde te bestuur. Reg aan die begin van die mensgeskiedenis het God baie duidelik aan Adam en Eva hulle persoonlike versorging van 'n vlekkelose skepping toegeken. Ons lees daarvan in Genesis 2 vers 7 tot 9 en ook vers 15. Van die naamgewing van die diere tot die instandhouding van die tuin en om die aarde met kinders te vul, het God bekend gemaak dat ons hier op aarde vir hom moet werk. Hy seën ons ook met geldmiddele, maar hy het dit aan ons toevertrou om dit te bestuur, soos om geld in te samel of cheques te skryf, om elektroniese oorplasings te doen, om begroting op te tel, of om ons tiendes en offergawes op Sabbatoggende kerk toe te bring. God moedig ons aan om die geldmiddele wat hy aan ons gegee het, ook vir ons eie behoeftes aan te wend, vir die behoeftes van andere en vir die vooruitgang van sy werk. Hoe ongelooflik dit ook al mag voorkom, God het aan ons die opleiding van sy kinders toevertrou, en om geboue te bou en opvoeding of opleiding te bied aan die volgende geslagte. In hierdie weekse studie gaan ons die voorregte en verantwoordelikhede wat ons as die gesin van God geniet navors. Bestudeer hierdie weekse les as voorbereiding vir Sabbat, 7 Januarie.